Hallo julle. Ek wil sommer so in die voorbereiding vir vandag net hierdie volgende gedagte vir julle lees en dit gaan nou oor Kolossense 4 vers 2 tot 6 die gebed van ons as kinders van die Here as ons uitreik na mense. Hy lees hierdie iets wat sê Paul first says we should talk to God before we talk to others. Tweedens sê we should walk the walk before we talk the talk. Dit is nou interessant hierdie story. En daarin sê hy, he says we should spread the word before our lips fall forever silent. Ek gaan nou vir julle plaas om so in die inleiding met die musiek. Kyk 'n bietjie daarna en praat ons nou net daaroor. Daar sê ek hoop julle het uitgesorteer daai stukkie wat ek vir julle geplaas het. Dit is nogal uitdagend. As ons uitgedaag word rondom hoe dat ons lewe voor ander mense en ook vir onsself en voor God ook. En daarom so 'n stuk 4 van Kolossense vir my so mooi. Hoofstuk 4 van 2 tot 6 is eintlik die gebed van die man en die vrou wat wil praat oor die Here. En dit herinner ons aan so 'n paar gedagtes wat vir my baie spesiaal is, wat ek nou graag vir julle moet wil deel. So, hy sê in vers 2 van hoofstuk 4 sê hy, volhard in gebed, en dan noem hy 'n paar keer van gebed, wat praat oor die gedeelte wat sê, praat eers met God, voor jy met mense praat. Dit moet deurweek wees, met gebed. En dan sê hy, tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buite is, die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, as hy dan sê, alright, kom ons dat hy reik dan uit na mense, maar maak gebruik van die geleenthede wat na ons toe kom, en in die laaste stukje wat ek vir een gewys stuk daar, die interpretatie daar sê, ons moet praat voordat ons lippe, hy sê, forever become silent, sê daar in vers 6 wil ek graag weer los. Wat julle sê, moet altyd vriendelik wees, en van goeie smaak getuig, en julle moet weet, hoe julle elkeen behoort te antwoord. Die manier ons weet hoe mense te antwoord is wanneer ons gesprek met God het. Dit lyk vir ons in die verses 2 tot 6 kyk, dan lyk dit die begin by ons verhouding met God. Vertikaal ons met die Heer ons God lief hee, ons met die verhouding met hom hee, voordat ek durf waag om met ander mense te praat oor hom. Dis wanneer ons na ons self kyk, dat dinge die hele tyd maar die mekaar hardloop. So het begin by God. En dan praat hy oor die wandeling daar, maar dan hierdie mooie woorde van vriendelik wees, van goeie smaak getuig, sê hier die nuwe vertaling hier. Mense kyk na ons,
Maar dikwels hoor ons ook dikwels ons eie stem. En ons hoor wat ons harte aangaan. En ons weer die weerklanking daarvan ook in ons harte. Mag dit wees dat ons as kinders van God, mense is wat lig verkondig, wat vrede bring in die wêreld, wat in die manier ons mense hanteer en met mense praat, dat altyd respek sal wees. Ek sal nooit vergeet van 'n baie dierbare vriend van my, ou Dani Besuidnout, wat altyd gesê het, 'n kind van die Here moet altyd 'n gentleman wees. Jesus was altyd 'n gentleman. En in sy voorbeeld sê ons, mag dit wees wat uit ons mond uitkom, en ons met mense werk, getuig daarvan, dit is die moeite werd om die Here te dien. Dit beteken nie dat ons loop in die Bybel die hele tyd onder ons arm nie, want mense hou van ons dop. Selfs die wat nie hou van die Bybel nie, kyk na ons. En hulle verstaan die woorde van respek, van verdraagsaamheid en van liefde waarin ons reeds al gesels het hier uit Kolossense. Mag die Here vir ons die wysheid gee om saggies te werk met mense. Mag ons ligsdraers wees, mag ons die mooi boodskap van verlossing en versoening van die Here Jesus, wat so mooi beskryf word hier in Kolossense, uitdra juis in die manier ons werk en praat met mense. Kom ons wees versigtig, hoe ons wandel in die Here. Ons praat eers met God, voor ons met mense praat. Ons is versigtig hoe ons wandel. En mag die Here vir ons seën dat ons altyd gereed sal wees en gretig sal wees om die kosbare lig van die evangelie uit te dra. Kom ons bid net saam. Here, dankie dat u woord vir ons kosbaar is, ook in die tyd, in terme van waarheid en verlossing en van lig. Help vir ons dat ons nie hierdie waarheid vir onsself sal hou nie, maar oral waar ons met mense te doen het, waar ons raak aan mense, waar ons praat met mense, dat ons dit sal doen in u liefde. Dat ons daar uit ons binnenkamer, daar waar ons 'n verhouding met u het, dat ons ligdraer sal wees. Nie in die wysheid van mense, soos in die begin van Kolossense nie, maar die Here, dat ons daar op ons knieë sal wag totdat u aan ons openbaar hoe ons moet praat. En daai oomblik, as ons moet praat, of aan mense moet raak, of aan mense gesels, mense hanteer, dat ons dit sal doen uit die krag van die Gees, wat in daardie oomblik vir ons die waarheid sal gee, in die woorde en die dade, wat ons openbaar as u kinders. Asseblief, Here, kom seën vir ons, dat ons ligdraer sal wees in 'n baie donker wêreld waar ons nou tans is, waar daar so baie verwarring is, dat ons ligdraer sal wees wat aan die waarheid vashou, geanker in die kosbare woord. En daarvoor eer ons u. Amen. So hierdie reeks uit Kolossense is bietjie meer vir ons as kinders van die Here, waarin ons ons harte voorberei in die groot uitdaging wat daar is in die tyd waarin ons lewe, waar daar so baie verwarring is oor waarheid, dat ons aan die waarheid sal vashou. Ek weet nie wat u kwel nie. Ek weet nie wat u verwar nie. As dit ding is wat u graag my wil gesels oor, daar is genoeg maniere hoe u my in die hande kan kry. Praat met my daaroor. En mag ons ook in die verwarring wat daar mense se harte is, rustigheid en vrede bring. Die Here seën vir dit ons weer volgende week met mekaar uitkom. En onthou, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Tot ziens.